Lukas 11 vers 23 sê, hy wat nie met my is nie, is teen my. Is dit nie amazing hoe vinnig mense terughardloop na geloof as die pop op die fan strike nie? Ek het nuus vir julle vanoggend, my vriend. As jou motivering om terug te kom na die Here toe is net om gevaar en moeilike omstandighede vry te spring, dan gaan jy baie teleurgesteld wees. Jy sien, God beloof nie dat ons gevaar of dood gaan vryspring nie. Al is dit 'n terroriste aanval of 'n hartaanval. God wil hê ons moet na hom toe kom en sê, Here, ek weet hoe ek U geïgnoreer het al in my lewe en net gefokus het op wat ek wil hê. Here, vergewe my en kom was my weer met U kosbare bloed. Here, ek weet moeilike en rowwe tye gaan daar wees, maar ek wil nie deur dit gaan sonder U nie. Van nou af wil ek dinge U manier doen en nie meer my manier nie. Van nou af wil ek gehoorsaam wees aan U woord en U eerste stel in my lewe. My vriend, wees reg vir wat ook al aan jou kant toe mag kom. Jy sal nooit teleurgesteld wees nie. Nie net is sy genade vir my en jou oneindig groot nie, maar hy verseker ons met al die beloftes in die woord van 'n oorvloedige lewe nou en vir altyd. Here, baie dankie, Vader, dat ons kan terugskuif na U toe. Here, en dat ons net kan kom bely vanmôre as ons weggeraak het van U af. Here, ons wil ook net kom sê, U is nie ons panic button nie. U is nie net 'n knoppie wat ons druk wanneer dit moeilik gaan of wanneer dit swaar gaan nie. En Here, swaar en moeilike tye gaan dan wees. Baie dankie dat ons kan weet dat ons saam met U daardeur sal kom. In Jesus se naam. Amen.